Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskapen het en getrouw bly tot in ewigheid. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus met ons wees deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met Psalm 19. Ons sing daarvan die eerste en die zesde verse. Hoe word door u vermaan, my weg, een helder baan, en my verwachting skoon. Hy wat u wet bemin, die vind o Heer, daarin een groot genade loon. Vers 1 en 6, Psalm 19, en daarna bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons aanbid u as die ewige en die almagtige en die heilige God. Ons is nie waardig om voor u aangezig te verskyn nie. Ons staan voor u in die naaktheid van ons sonde en ellende. Ons hele lewe is soos 'n besoedelde kleed. Selfs ons heel beste werke is met sondes bevlek. En toch mag ons in hierdie aand voor u verskyn. Ons mag tot u kom in die naam van ons enigste middelaar en verlosser, Jesus Christus ons Here. En ons mag by u pleit om genade en om vergifnis, dat u ons sal aansien, nie soos wat ons
in onszelf is nie, maar in die bloed van hom wat ons vrygekoop het aan die kruis. Ons dank u vir die wonderlike evangelie wat ons altyd weer mag hoor. Maar ons bid dat u ook altyd weer in ons harte die ware besef van ons eie elende en sonde sal gee, die skuldbelydenis en die verootmoediging, dat ons kennis van ons sonde sal weet, en dat ons daarom des te meer ons verlossing in Jesus Christus, ons Here alleen, sal soek. Ons bid vir u gemeente, ons bid vir elke lidmaat, oud en jonk, ons bid vir hulle wat siek is, hulle wat ook aangetast is deur die virus wat woed in die wêreld, of wat dierbares het wat aangetast is. Ons bid vir hulle wat herstel van operasies. Ons bid vir hulle wat in ander siekteomstandighede verkeer, hulle wat oud geword het in die aand van hulle lewe is. Gee in u genade troos en krag en u oneindige Vader liefde aan elkeen van ons persoonlik in ons eie omstandighede. Ons bid vir u kerk in ons land en oor die wêreld. Wil u gee dat u woord suiwer en in alle waarheid verkondig sal word, en dat ook op hierdie dag uitverkorenes toevergader mag word deur u woord en u gees. Ons bid vir 'n wêreld in die nood van die sonde, in die donker nag van elende en verlorenheid. Wil u u woord sy loop laat neem en lewe in dooie harte wek? Wil u gee dat daar ook van die virus wat oor die wêreld spoel 'n roepstem sal uitgaan, dat mense ook iets van u almag en u heiligheid daarin mag raak sien, dat u die wêreld ook tydelik straf vir die sondes en die elende, die feit dat daaraan u nie meer enige respek of lof toegeken word nie, voordat uiteindelik met die koms van ons Here Jesus Christus die ewige oordeel sal intree. Seën ons vanaand as ons na u woord mag luister. Heilig dit aan ons harte, versterk ons geloof en laat in alles u naam alleen geheilig word, om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou van skrifberuiming 9:1. Dit is die beruiming van die 10 gebooie. Skrifberuiming 9:1, ons sing daarvan die eerste en die 11de verse. My siel herdink met sidderbewe hoe God met majesteit beklee, deur wolke donkerheid omswewe, sy wet op Horeb het gegee. Ons het, o Heer, u wet weerstrewe, genade is al waar ons op pleit, gee ons in Christus nuwe lewe om dit te doen uit dankbaarheid. Skrifberuiming 9:1, ons sing daarvan die eerste en die 11de verse. Yeah.
Ons lees twee gedeeltes vanavond uit die woord van die Heere, eers uit Romeine 3 en dan uit Romeine 7. Uit Romeine 3 lees ons vers 9 tot 20. Waarop kom dit neer? Is ons as Jode dan beter as die ander? Glad nie, want ons het al bewys dat Jode en nie-Jode almal in die mag van die sonde is. Daar staan immers geskrywe, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie. Daar is nie een wat na die wil van God vra nie. Almal het afgedwaal, almal het ontaard, daar is nie een wat goed doen nie, selfs nie een nie. Hulle keel is een oop graf, met hulle tonge bedrieg hulle, oor hulle lippe kom woorde so giftig so slange, hulle mond is vol vervloeking en bitterheid, hulle voete is vinnig om bloed te vergiet, hulle laat een spoor van verwoesting en ellende achter, die pad van vrede het hulle nie leer ken nie, ontzag vir God het hulle nie. Dit weet ons, alles wat Moses se wet sê, sê hy vir die wat die wet het. Niemand sal hom dus kan verweer nie, en die hele wêreld is strafwaardig voor God. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie, inteendeel, deur die wet leer een mens wat sonde is. En dan lees ons uit Romeine 7, ons lees daarvan van vers 7 tot 26. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat het sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Maar deur hierdie gebod het die sonde een vastra plek gekry en elke soort begeerte in my aan die gang gesit. Want sonder die wet is die sonde dood. Voorheen, toe die wet nie daar was nie, het ek gelewe. Maar toe die gebod gekom het, het die sonde begin lewe, en ek het gesterwe. Dit het gebleik, dat die gebod wat bedoel was om vir my die lewe te bring, vir my die dood beteken. Die sonde wat deur die gebod 'n vastra plek gekry het, het my deur die gebod mislei en my doodgemaak. Die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Beteken dit dat iets wat goed is vir my die dood gebring het? Beslis nie. Inteendeel, die sonde het vir my die dood gebring. Dit het die sonde gedoen deur iets wat goed is, sodat die sonde in sy ware aard as sonde bekend sou word, en dit deur die gebod sou blyk hoe skrikwekkend die sonde werklik is.
Ons weet toch, die wet is geestelik, maar ek is aards en soos 'n slaaf aan die sonde verkoop. Ek begryp selfs nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar wat ek haat, juist dit doen ek. Dat ek nie wil doen wat ek doen nie, beteken dat ek toegee dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God, maar ek vind in my doen en late 'n ander wet wat stryd voer teen die wet van my gees. Dit maak my 'n gevangene van die wet van die sonde wat in my doen en late aan die werk is. Ek, elendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Aan God die dank. Hy doen dit deur Jesus Christus, ons Here. So is dit dus met my gesteld. Met my gees dien ek die wet van God, maar in my doen en late die wet van die sonde. Ek verkondig aan u die woord van die Here soos ons dit bely in Sondag 2 van die Heidelbergse Katechismus. Vraag 3 vra die vraag, waaruit ken jy jou elende? En die antwoord, uit die wet van God. Wat eis die wet van God van ons? Dit leer Christus ons samenvattend in Matteus 22 vers 37 tot 40. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Kan jy dit alles ten volle nakom? En dan die antwoord, nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. 'N mens wat nie weet hoe sleg en sondig hy of sy is nie, wat nie sy of haar sonde ken nie, kan nie werklik getroos wees nie. Hoe vreemd dit ook al mag klink. In die wêreld is die gelukkige mense skynbaar die mense wat die meeste van hulle self dink, die beste selfbeeld het, nie weet van enige iets wat verkeerd is in hulle lewe nie. Een van die verklaarders van Sondag 2 sê, miskien is die grootste ellende van die mens in hierdie tyd, dat hy sy ellende nie ken nie. Die Bybel praat 'n ander taal. Die Bybelse mens het 'n mishaa in homself. Die Bybelse mens dink steeds minder van homself. Die Bybelse mens se lewe begin altyd weer met die vraag van Romeine 7, ek, elendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Daarvoor het God aan ons sy wet gegee. In die Romeine brief, wat dieselfde indeling het as die Katechismus,
die kennis van jou sonde, die kennis van jou verlossing en die kennis van jou dankbaarheid. In hierdie brief begin Paulus ook by hierdie punt. As hy in hoofstuk 3, wat ons saam gelees het, eers die mens in al sy sonde naaktheid ontmasker. Hoe raak teken hy nie die mens nie, as ons veral weer vers 12 tot 18 vergelyk? Hoe is dit moontlik dat die meeste mense hulle self nooit so sien nie? Hulle ken nie die wet van God nie. Paulus verklaar in Romeine 3 vers 20, deur die wet is die kennis van die sonde. En in Romeine 7 vers 7 sê hy, ek sou die sonde nie anders as deur die wet geken het nie. Dit is op grond van hierdie en ander skrifgedeeltes dat ons in Sondag 2 van die Katechismus bely dat die wet die kenbron van ons elende is. In die wet word God se heilige wil vir ons hele lewe neergelê. Ons kan hier dink aan die beeld van 'n spieël om die werking van die wet te verduidelik. As jy voor 'n spieël staan, sien jy jouself. En so sien ons ons hele lewe in die lig van die wet van God. En dan sien ons hoe ver ons tekortskiet, hoe sondig en onvolkome ons is. Ursinus, een van die opstellers van die Katechismus, in sy verklaring gebruik ook die beeld van die spieël. Hy sê die wet is soos 'n spieël wat ons die vlekke van ons siele aanwys. God eis van ons liefde tot hom, met ons hele hart, ons hele verstand, ons hele siel en met al ons kragte. Hy eis dat ons ons naaste sal lief hê soos onsself. So vat Christus self die wet saam in Matteus 22. Dit is die kern, liefde tot God en liefde tot jou naaste. En dan is dit baie opmerklik dat Paulus in Romeine 7 van al die gebooie juist die 10de gebod as voorbeeld noem. Die gebod wat eintlik 'n samenvatting van al die gebooie is, wat nie handel oor een of ander sondige daad nie, maar oor ons sondige begeerte. Hy sê, ek sou ook die begeerlikheid nie geken het, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet laat ons nie net sekere dade as sonde sien nie, dan sou ons gou wees om te sê, ek het nog nooit iemand doodgemaak nie, ek het nog nooit gesteel nie, ek het nog nooit egbreek gepleeg nie. Maar as ons besef, dat selfs die begeerte sonde is, of positief gestel, dat God na ons harte kyk, dat hy van ons liefde eis, dan besef ons hoe werklik die mag van die sonde nog in ons lewe is. Paulus sê, die wet laat selfs die sonde oplewe. Die wet maak as het ware die sonde wakker. Hy sê in vers 7 van Romeine 7, vers 9 van Romeine 7, toe die gebod kom, het die sonde weer opgelewe. So het Satan die gebod van die Here in die paradys gebruik om by Adam en Eva juist die begeerte na die sonde op te wek. En so ken ons dit tot vandag toe. As ons 'n kind verbied om iets te doen, dan wil hy of sy dit dikwels juist doen. Die wet is nie net 'n afskrikmiddel nie, dit bring ook die kennis en die begeerte na die sonde na vore. As ons die wet ken, en sien hoe min daar terechtkom van die liefde tot God en ons naaste, dan besef ons die waarheid
dat ons van nature geneig is om God en ons naaste te haat. Ons besef dit as ons sien hoeveel afvalligheid daar van God en sy woord is, hoe lou en flou ons godsdienst dikwels is, hoeveel haat en oorlog en revolusie is daar onder die mense, moord en egskeiding en bloedvergieting, en waar dit nie tot volle uitbarsting kom nie, leef dit in elkeen van onze harte. Paulus sê in Romeine 7 vers 18 en verder, want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie, want om te wil is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Kennis van die sonde is onmoontlik sonder kennis van die wet. So moet ons die wet altyd weer sien en daarvoor dankbaar wees. Dit moet ons altyd weer laat uitroep, ek, ellendige mens, want dan alleen is ons op die pad van die lewe. Die mens wat glo dat hy homself kan verlos, is sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld. Maar die mens wat uitroep, wie sal my verlos, soek sy lewe buite homself. Sy sonde besef is deel van sy enigste troos. Die wet van God, wat hom aan sy eie sonde ontdek, bring hom ook by Christus. Die Bybel sê in Galasiërs 3 vers 24, die wet is die tugmeester na Christus toe. In die Grieks word die woord paidagogos gebruik, waar ons woord pedagoog opvoedkundige vandaan kom. Soos 'n kind opvoeding, onderrig, leiding nodig het om by volwassenheid uit te kom, so lei die wet ons na Christus toe. Hy alleen het die wet volbring vir ons en in ons plek. Hy het die saligheid deur gehoorsaamheid vir ons verdien. Hy het die lewe verwerf. En nou leef ons onder sy heerskappy, soos Paulus sê, in die nuwigheid van die Gees. Teenoor hom het die haat teen God en ons naaste 'n hoogtepunt bereik. Maar in hom is die liefde van God tot ons volmaak geopenbaar. En deur hom is die liefde tot God en ons naaste vervul. Nou kan elkeen wat in hom glo, salig lewe en sterwe. Nou roep ons nie net, ek, ellendige mens nie, maar ook aan God die dank. Hy doen dit deur Jesus Christus, ons Here. Amen. Kom ons dank saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U vir U wet in ons lewe en ons bid dat U wet in ons lewe die uitwerking sal hê wat U daarmee bedoel, om dit aan ons eie ellende en sonde te ontdek en om ons by Christus te bring, ons enigste verlosser en middelaar. Ons dank U vir die heerlike evangelie, dat hy die wet in ons plek
vervul het, en dat hy die straf op die sonde van ons wetsoortreding gedraai het, volkome gedraai het, sodat ons getroos en salig mag lewe en sterwe. Lei ons in hierdie week wat ons ingegaan het, ook in die heerlike sekerheid. Gee aan ons die troos en die uitsig van u woord. Gee aan ons ook die ware sonde besef en berou en bekering. En lei ons op die pad van die heiligmaking. Ons vra dit alleen om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou saam van Psalm 68, daarvan die 16e vers. Hoe vreeslik is u, Heer, alom, uit u verhewe heiligdom, omring deur sterkte en ere. Dis Israels God wat wonders werk en wat sy volk met krag versterk. U loof ons, Heer der Here. Psalm 68 vers 16, en dan bid ons om die seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ons deel wees tot in ewigheid. Amen.